Goeiemôre. Ek hoop en ek vertrou dit gaan met jou goed. Nou ek ry vanoggend agter 'n voertuig en op die voertuig se agterkant is 'n groot stiker geplak. How is my driving? Ek dink jy weet waarvan ek praat. Ek dink jy het dit ook al gesien. Die firma aan wie hierdie voertuig behoort, het 'n stikertjie geplak sodat mense wat agter hierdie voertuig kan ry, hom kan dophou. En wanneer hy nie mooi ry nie, kan hulle die firma skakel om te sê dat hierdie man ry nie mooi nie. Hierdie man is onder die invloed of hy dalk passasiers in die trok wat hy nie mag hê nie. En ja, jy weet waarvan ek praat. Ek het ook al gesien dat op van hierdie voertuie staan 'n bordjie wat sê this vehicle is under 24-hour satellite surveillance. Hierdie voertuig kan nêrens heen ry dat niemand weet waar hy is nie. Baie van ons karre het ook 'n tracker in dat wanneer hy gesteel word, kan ons hom opspoor. Ons weet waar hy ry, hoe vinnig hy ry, wie hom ry. Ja, op my foon het ek 'n Live 360 en ek kan my kinders opspoor daar waar hulle foon is. Sjoe, ons kan niks meer van iemand wegsteek nie. En as jy sleg ry, gaan jy in die moeilikheid kom. Maar dit laat my dink dat ons kan ook niks vir God wegsteek nie. Verbeel jou vir 'n oomblik dat jy 'n voertuig. Jy's op pad van punt A na punt B. En daar's ook 'n stikertjie op jou geplak. How's my driving? Sien, die Here hou ons dop. Die Here kyk na ons. Ons leef baie keer asof sekere dinge net tussen die mure van ons huis of tussen die mure van ons gedagtes bly. Ons motiewe, ons geheime, daardie probleme wat ons het, daardie sondes wat ons akkommodeer. En lyk dit asof niemand daarvan weet nie. En soms vergeet ons dat God ook alles sien. God sien verder as wat 'n mens sien. Hy sien diep tot binne in ons hart. Hy kyk nie net na wat ons doen nie, maar hoekom ons dit doen, waarom ons dit doen. Niks is vir God verborge nie. Net soos hierdie voertuie nie net rond kan ry sonder dat iemand hulle dophou nie, kan ek en jy daar buite nie net dinge doen en dink dat God nooit dit sal weet nie. Dit kan ongemaklik voel om te weet dat ons niks vir God kan wegsteek nie. Tog is dit 'n ongelooflike vertroosting. Dis 'n gevoel van veiligheid. Die een wat alles sien, het ons ook lief. Hy sien ons seer, hy sien ons vrees, hy sien ons sondes, maar hy sien ook ons opregte begeerte om reg te leef. God se kennis van ons is nie net om ons te oordeel as ons dinge verkeerd doen nie, maar ook om ons te red en ons te herstel, om ook ons te lei, ons te red en te verlos wanneer ons beweeg daar waar ons nie moet beweeg nie. Wanneer ons eerlik voor God leef, hoef ons nie 'n masker te dra nie. Hoef ons nie vir God te probeer dinge wegsteek nie. En kan ons vertrou dat God tevrede met ons lewe sal wees. Hoor gou wat sê Hebreërs 4, so vanaf vers 13. Hy sê, en daar is geen skepsel onsigbaar voor hom nie, maar alles is oop en bloot voor die oë van hom met wie ons te doen het. Niks kan ons vir die Here wegsteek nie. Alles is oop en bloot voor die Here. Dit laat my dink in Psalm 139. Hy sê, Here, U deurgrond en U ken my. U ken my sit en U ken my opstaan. U verstaan van ver af my gedagtes. Ek en jy aanbid 'n God wat ons ken, wat vir ons sorg, maar ook wie se oog op ons gerig is. Die laaste vers, Spreuke 15 vanaf vers 3. Hy sê op elke plek is die oë van die Here en hulle beskou opmerksaam die slegtes en die goeies. Here, baie dankie dat die oog op my gerig is vandag. Dat U na my kyk. Nie net om te kyk wat ek verkeerd doen nie, maar ook wanneer ek in die moeilikheid is om my te help, om my te red, om my te verlos. Here, baie dankie dat U vandag na my gaan kyk. Amen.